Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in Efesiërs 4 vers 26 en 27: Word toornig en moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle toorn nie. En gee aan die duiwel geen plek nie. Met ander woorde, moenie aan die duiwel plek gee deur te sondig as jy kwaad word nie. En moet ook nie 'n dag kwaad afsluit nie. Die woord plek in hierdie gedeelte in die oorspronklike Grieks beteken grondgebied of grond. Woede gee grondgebied oor aan die duiwel. Bitterheid in jou lewe nooi die vyand in jou hart in. En wanneer jy dit toelaat, trek hy in en besoedel jou hart met dinge soos kinder, krietaal en 'n kort hier meer. Moenie hom plek in jou hart gee nie. Begin die proses van vergifnis. Moenie 'n lys van foute maak wat jy hou teen die ander persoon nie. Haat die verkeerde sonder om die persoon self te haat. Draai jou aandag weg van wat hulle jou aangedoen het en begin stil staan en fokus by dit wat Jesus vir jou gedoen het. Hoe verregaande dit ook al vir jou mag lyk, hy het vir daardie persoon ook gesterf. En as hy dink hulle is die moeite werd om te vergewe, dan is hulle. Maak dit vergifnis maklik? Verseker nie. Jy sal jou goeie en jou slegte dae kry. Daar waar jy dink jou wond is genees en jy's oor dit, tot iemand kom en die roof aftrek en die pyn weer terugkeer. En dis oukei. Solank jy kies om te vergewe. Dit is eers wanneer jy nie meer probeer nie en wanneer jy weier om te vergewe, dat jy grondgebied oorgee aan die vyand. Here, gee my die genade om diegene wat my onreg aangedoen het, onvoorwaardelik te vergewe. Hulle verdien dit dalk nie, maar net so het ek ook nie u vergifnis verdien nie. Nogtans het u my vergewe. In Jesus naam bid ek dit. Amen.